Hartlike goeie dag aan die elkeen. Nou ja, ek staan hier buitenkant my huis by Uppington en dit is 2023 en ek het vanmôre op my hart om net so versie met u te deel en bietjie te praat daaroor. En dit is Johannes 12 vers 24 waar die Here sê: voorwaar, ek sê vir julle, as die koringkorrel nie in die grond val en sterf nie, bly dit alleen. Maar as dit sterf, dra dit veel vrug. Nou ons weet mos nou, die koringkorrel, as hy bo op die grond bly lê, daar bo op die grond, dan gaan hy nooit 'n koringplantjie word nie. Hy moet in daai donker grond ingaan. Daardie, kan ons maar sê, die bedompige klam grond, daar waar die koringkorrel benoud gaan wees, en dan gaan hy daar ontkiem en hy gaan sterk wortels in die aarde instoot en dan gaan hy vrug dra boontoe. Dit is die geheim van lewe, is die koringkorrel in die grond moet gaan. En dit is wat God sê, soos ek en jy is, ons moet ook bereid wees om te sterwe. Dit gaan nie oor jou begeertes en jou planne en jou ideale en jou lewe nie. Jesus het ook mos gesê, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën, sy kruis opneem en agter my volg. Nou ja, daai selfverloon is jou ideale, jou planne, al jou begeertes in jouself, jou vlees, en die sterwe van die kruis. Nou hierdie koringkorrel het daar in die grond ingegaan en hy het gaan sterwe, maar dan kom die plant op en die plant word mos nou, die wortels wat onder is, dryf mos hierdie plantjie wat na bo uitkom. Ek wil net vir julle wys hierso. Hier is 'n so 'n rubberboom, is 'n fikusboom, hy is lekker groot, en nou ja, daar is sy wortel, wat my sommer die boek aan die grond kan sien, en daai wortel het al 'n sny deur hom gehad en al, maar hy groei nog steeds, hy het net so oppervlakkige wond daar. Hier is nog so 'n boom, is ook een van daai fikusbome. Kyk hoe loop sy wortels, bo op die grond, sommer hier buitenkant om. Dit is eintlik nie 'n baie goeie boom om naby mure en goeters te hê nie, want die wortels gaan daai mure lig. Nou die wortels is baie baie belangrik. As die boom sal aan sy vrug geken word en daardie vrug word geproduseer deur die wortels van die boom. As daardie wortels nie reg is nie, gaan die boom nie reg wees nie. Ek het 'n boom hier agter, so 'n moerbeiboom wat by die swembad groei, en daardie wortels het gegaan en dit het deur gegroei tot by die swembad. Dit is 'n hele eentjie van die swembad af. Ek het nie geweet watter boom se wortels is by die swembad nie, en ek het gaan gif op daai wortels gooi. Die wortels was op 'n plek waar hulle nie moes wees nie. En daardie boom het gedeeltelik gevrek, al daardie wortels wat op die verkeerde plek was. En as jy en ek, ons, kan ek maar sê, ons lewenswyse so is, dat ons wortels op plekke instoot waar God sê, nee, ek wil vir u sê, dit gaan 'n groot invloed hê op jou lewe, die wortels wat jy in hierdie aarde instoot. As jou wortels in die vrot is, in die sonde is, as jou wortels die dinge doen wat God nie sê moet gedoen word nie, vriende, die Here sal dit nie seën nie. Dit gaan jou baie skade doen, dit gaan jou gesin skade doen. Dit is glad nie goed nie, dit is nie reg nie. Nou, daar is mense wat nie 'n wortel in die Here het nie, want hulle vertroue is nie op die Here Jesus nie, daarom doen hulle ook nie wat God sê hulle moet doen nie. Hulle is besig met hulle eie lewe, hulle is besig om hulle met 'n ander vrou, ander man se vrou. God sal dit nooit ooit seën nie, nooit. Jy gaan soos daai moerbeiboom wees wat se wortel by die gif uitkom. Dit gaan jou gesin, jou huwelik, gaan jou baie kos. Baie, hoor vir my. Daai oneerlike besigheidstransaksies, dit gaan jou baie, baie kos. Mag 2023 'n jaar wees waar jou wortel in die Here is, in sy woord, in die opregtheid, in die eerlikheid, in die godvreesendheid. Dis al wat geseën kan word. Want die Bybel sê, as die wortel heilig is, dan is die takke heilig. As jou wortel onheilig is, gaan die takke onheilig wees. Dit kom uit na buite.
Jou buite-egtelike verhouding is maar net 'n teken dat jou wortel nie in die Here is nie. Jy is op pad, op 'n groot pad van verderf. Moenie daar wees nie. En ek waarsku jou, God laat hom nie bespot nie. Nou ja, die Bybel sê in Lukas 3 vers 9, die byl lê ook al teen die wortel van die bome. Elke boom dan wat geen goeie vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. Geliefde, mag jou wortel in die Here wees in 2023. Mag jy die Here soek, die Here dien, mag jy geanker wees in die woord, mag jy op die rots gebou wees, op die rots die Here Jesus Christus. Moenie vir jou begeef in 2023 in areas waar God sê, dis haatlik, dis verkeerd, dis 'n gruwel nie. Moenie dit doen nie. Soek die Here en wees geseend in hierdie jaar. Kom ons bid net saam. Hemelse Vader, ek wil net vra dat ook hierdie persoon wat hier luister, se wortels in die Here Jesus sal wees, in die heilige grond, sodat die vrugte heilig sal wees. Ek bid dat elke goddeloosheid van bekeer sal word in hierdie jaar. Here, dat daar geen ongelukkige vrou, geen ongelukkige huisgesin sal wees nie, geen ongelukkige man nie, omdat ons mekaar dien, omdat ons wortels diep in die Here ingeslaan is. Mag ons in hierdie jaar u vrede ervaar, mag ons u seëninge ervaar. Gaan voor ons uit, Here, ons het u baie nodig. In die naam van Jesus bid ons dit. Amen. Baie dankie, mag jy 'n fantastiese dag hê, mag die Here u seën. Dink oor wat ek gesê het en moenie rebels wees nie. Buig voor die Here. Dis die beste ding om te doen. Totsiens hier vanuit Appington. Dis vandag 'n lekker dag, is nie so warm nie. Totsiens.